Wil baie dankie sê aan Mountain Mall Mall en al die besighede wat betrokke was en vir ons geborg het met hierdie amazing reisdag wat ons gehad het vandag. Dit was 'n groot sukses geweest. Ons glo ons het mense bewus gemaak van gebaretaal. Omdat dit Deaf Awareness Month is, wil ons graag die mense hier in Worcester en almal wat Worcester besoek, vir hulle bewus maak van gebaretaal en ons is baie trots om dit as taal vir die mense aan te leer. So baie dankie weer eens aan Mountain Mall Mall. Dankie aan al die besighede, ons waardeer dit. Oprecht, baie dankie.